Kom, ek begin vir ons ek vir ons stukkie saam lees en dan ek vir ons bid. Staan Genesis 3. Wat het in Genesis 3 gebeur, weet julle? Enig iemand? Vaterooi? Ja, net na die skepping, die sondeval van die mens, nee, dis toe slang ons vir Adam en Eva gesê het, hulle moet van die boom eet. Wat die type vrug was dit? Hoe weet julle dit? Ha? Maar dit is nie een appel nie. Al staan nie wat die type vrug dit is. So dit, dit kan enige vrug wees. Dit was net een vrug gewees. Ok, so daar staan in vers 8 en 9 so staan, hulle het gehoor hoe die Here, so hulle het klaar nou die sonde gedoen en dan staan hy, hulle het gehoor hoe die Here in die tuin wandel teen die tyd dat die aanvind opkom en die mens en sy vrou het vir die Here weggekruip tussen die bome van die tuin. Maar die Here het na die mens geroep en vir hom gevra, waar is jy? Hoekom kruip Adam en Eva vir die Here weg? Is dit die rede? Hulle is skaam. Hoekom is hulle skaam? Ok, maar hoekom was hulle nie voor die tyd skaam nie? Weet hy so? Hulle het kleer aan nie. Maar hoekom was hulle nie voor die tyd skaam nie? Kom, dink. Hoekom is het verkeerd om kaal te wees? Dis weird, nee? Dis een weird gesprek, ja. Dis ook een goeie gesprek vir tieners. Maar dis nie verkeerd om kaal te wees, nie? Dis die son om kaal te wees, nie? Nee, dis nou son. Ek moet nie gaan staan en nudiste raak nie, asjeblief. Julle laat my nou lach. Maar, dit was nie toe gewees, nie? Die probleem het daarby ingekom, nee? Dat die gevolg van hulle sonde was, dat hulle probleem gekry het met hulle self. So, dadelijk, na die sondeval, is hulle skaam hulle, hulle self, hulle skaam om hulle voluit vir hulle huweliksmaat te wys, en hulle skaam vir die Here, hulle het nie meer verhouding met die Here nie. En as jy nou dink aan sonde, is nogal die effect van sonde, nee, dat jy sleg voel oor jouself. Dat, en as jy dink oor hoeveel goeders wat in jou lewe gebeur, dan is het mense wat sleg voel oor jouself, en dit was die effect van die sonde gewees. Ok, so die Here vraag vir hulle, waar is julle? Of waar is jy? En die mens het geantwoord, ek het gehoor wandel in die tuin, en ek het bang geword, want ek is kaal, toe het ek weggekruip. Hoekom is hy bang, omdat hy kaal is? En nie omdat hy gesondig het nie? Dit is ook interessant. Ons is altyd bang, baie keer is ons bang vir die effect daarvan. Ons is bang vir mense, as jy iets steel, nee, en dan is jy bang dat jy uitgevang gaan word, maar jy is nie bang vir die feit dat jy gesteel het nie. Of jy voel nie skuldig oor die feit dat jy gesteel het nie. En dit is wat Adam en Eva doen. Hulle is bang omdat hulle kaal is. Hulle is nie bereid om jou voor die Here te verskyn nie. Maar dit gaan nie oor die sonde wat hulle gedoen het, maar die feit dat hulle kaal is. En dan vra die Here vir Adam, want die Here wil altyd hê ons moet ons sonde aan hom bely, nie net die resultaat van ons sonde. Die Here vra dan vir Adam, hoe het jy te wete gekom dat jy kaal is? Het jy toch nie geëet van die boom waarvan ek jou verbied het om te eet nie? So die Here drijf hom eintlik tot 'n belydenis dat hy moet sê dat hy van hierdie boom geëet het. So sê gaf my, wat is sonde? Ja, dit is verkeerde dinge, maar wat is sonde? Ja, dit is eintlik om onsself te dien bo die Here, nee, om ons eie belange bo die Here sin te stel. Maar as ons nou sonde gedoen het, wat is die gevolg van die sonde? Wat was die gevolg van die sonde gewees? Kon Adam en Eva, het sy, wat die straf het sy gekry? Wat die vloek was daar gewees? Kan jy onthou? Sy gaan swaar kry, sy gaan byvoorbeeld kinders met moeite in die wereld inbring. Adam gaan moet werk en al gaan dorings en dissels wees. So dit is die gevolg van die sonde. Al hierdie seer kry, al die negatieve goeders is die gevolg van die sonde. Wat is die oplossing vir die sonde? Jesus, om in hom te glo, maar ook
net in hom te glo, of wat, wat sal dit beter maak? Ja, onthou sonde is om, om jouself bo die Here te stel. Nou keer die Here dit eintlik om en hy sê, jy is weergebore, jy glo nou in my, so dien my nou as jou skepper. Tim Keller, ek nou eksegese gedoen oor hierdie gedeelte, Tim Keller is 'n predikant oor see. Maar hy het nogal 'n mooi voorbeeld. As ek, as Dandru, nou, julle weet wie is Dandru, nee, my klein sienkie, maar as Dandru vir my sê, oor die papa, kan ek bestuur, die kar bestuur, en ek sê vir hom, ok, kruid, bestuur die kar, rij en ontklim in, wat gaan gebeur? Hy gaan verongeluk, nee, ja, so hy gaan verongeluk, hy gaan homself seermaak, hy gaan sy familie seermaak, hy gaan my kar in sy DeLorean rij, en hy gaan klomp alle goed seermaak, nee, wat het by Adam en Eva gebeur? Ons, die Here is in beheer, hy is in beheer van alles, en ons het gegaan, hoorie, en gesê, hoorie, ek wil in beheer wees, ek wil in beheer wees van my leven, ek wil bestuur, ek wil alles doen, en dit was die gevolg van die sonde gewees, dat ons alles opvoeder, en nou om dit te herstel, moet ons weer by die punt uitkom, wat ons sê, maar Here, ek wil nie meer in beheer wees nie, U is nou in beheer van my leven, ek sal aan U gehoorsaam wees, en dan sal ons nie net geestelik beter voel oor onsself, en oor die wêreld nie, maar die Here sal ons ook fisies help om te kan survive. Ok, enige vraag daaroor. Kom ons sit en dan bid ek vir ons. Ons God en Hemelse Vader, Here, baie dankie dat ons kan weet waar ons sonde vandaan kom, waar gebreke vandaan kom en dat ons sondig is, maar dat daar ook 'n oplossing is in Jesus Christus en dat U ook ons uitnooi om weer onder U koningskap te staan en U te dien. Gaan asseblief met ons deur hierdie katekisasie les, dat ons kan leer hoe om U te dien, en wie U is, en hoe U ook in ons lewens wil wees, en 'n pad met ons wil stap. Ons bid dit alles om Jesus se naam. Amen. Kyk julle, waaroor het julle lesse gegaan? Gebed. Dit is 'n lekker tema. Wat een gebed. Net oor die algemeen. Ok. En het jy geleer bid? Kan jy ons nou verduidelik hoe ons moet bid? Nee. Ok, kom ons kyk gaan Sondag 45 van die Heidelbergse Katekismus. Wat is die grootste manier waarop ons vir die Here kan dankie sê? Weet julle? Eintlik nie. Dit is definitief deel van dit. Ja. Maar wat is die grootste manier van dankbaarheid? Is gebed. Is om vir die Here dankie te sê. Ja. So, waarom is gebed vir 'n Christen nodig, dink julle? Wat het ek nou net gesê? Is om wat te sê vir die Here? Dankie te sê vir die Here. En dis wat die katechismus ook sê. Omdat dit die vernaamste deel van die dankbaarheid is, wat God van ons eis. So die Here eis van ons, dat ons vir hom dankie moet sê. Dit is die eerste belangrikste ding, hoekom ons moet bid. So ons moet vir die Here dankie sê, vir alles wat ons is, ons moet dankbaar wees. Dan, en omdat God sy genade en Heilige Gees aan, alleen aan hulle wil gee, wat dit van wat hom met 'n hartlike versigtiging sonder ophou daarom bid en daarvoor dank. Is God alwetend? Dit beteken, weet hy alles. Ok, weet hy wat jy nodig het. Nou, hoekom moet jy bid? As hy klaar gaan weet wat jy nodig het. Ok, om dankie te sê. Wat nog? Kom nog. Hoekom moet jy hom goed vra, as jy weet, hy weet, wat jy gaan vra? Weet jy nie? Want hy wil dit hee. Hy wil hee, jy moet dit hom vra. Hy wil hee, jy moet dit vir hom sê. En dis wat die katechismus sê, die Here wil slegs Heilige Gees
aan die gee wat het van hom vra, en hy wil net die help wat het van hom vra. So die, dit is weer eens die dank van Genesis, nee. Die Here wil nie meer, jy moet in beheer wees nie, maar jy moet erken dat hy in beheer is, en dit is waar vir ons bid. So die Here wil hê jy moet vir hom dankie sê, en hy wil hê jy moet van hom afhanklik wees, jy moet na hom toe gaan. Oké, okay, hoe moet een gebed wees wat God behaag, so wat vir God goed is en deur hom verhoor word? Wat denk jy met een gebed? Hey, wat moet in jou gebede wees? Kan jy maar net bid? Of moet jy op een specifieke manier bid? Hoe bid jy? Vergewe ons sondes en lekker slaap. Oké. Okay. So hoe moet ons bid? Denk jy ons moet op een specifieke manier bid? Of? Dat is die. Jy lyk sy engel in die son. Of een spook, een van die twee. Oké, die katechismus vra, hoe is een gebed wat die Here gaan verhoor? Ten eerste, moet ons alleen die enige ware God, wat hom in sy woord geopenbaar het, van harte aanroep, vir alles waarvoor hy ons beveel het om te bid. So, in die eerste plek gebed wat deur die Here verhoor word, dis beter, is, gebed wat deur die Here verhoor word, is dat ons God, wat hom in sy woord openbaar, moet aanbid. Kan ons vir Boeddha bid, gaan dit help? Nee, kan ons vir Allah bid, gaan dit help? Nee, ons moet vir God bid, wat hom self in sy woord aan ons openbaar. Nee, en ons moet hom alles vra wat hy van ons verwag. Kyk een bykie, het jylle jylle katechismus boekie sien? Ok, het jylle ook tekstverwysings daar? Soos die stonosie, daar by jylle? Ok, maak gauw op by Johannes 4 vers 24. Een van jylle, wie gaan daar opmaak? En dan maak jy op by Psalm 145 vers 18. Johannes 4 vers 24. 145 vers 18. 45. Ja. Ok, kyk gauw hier, nee. As die Heidelbergse katechismus staan na die vraag en die antwoord, en dan by die antwoord is daar soos A, B, C, D en E. En dan onder dit is daar tekstverse. So as die Heidelbergse katechismus iets sê, soos ons gaan nou lees, hy sê vir alles waarvoor God ons beveel om te bid, dan kan ons kyk waarvoor beveel God ons om te bid, en dan kan ons in Psalm 145 en Johannes 4 vers 24 gaan kyk. So kom ons kyk of dit vir ons aanduiding gee. Wie gaan vir ons Johannes 4 vers 24 lees? Okay, gooi hom. Ok, so hoe beveel die Here ons om hom te aanbid? In gees en in waarheid, nee. So mag jy dan vir die Here goeders vra wat nie in die Bybel, of mag jy vir hom sê, oor die Here, wat is een goeie voorbeeld? Help my om iemand dood te maak. Nee, want dit is nie die waarheid nie, nee. Of, Here, help my om een bank te beroof. Mag ek dit doen? Nee, want het is nie in gees en in waarheid nie. So ons moet die waarheid bid, en ons moet vir die Here ook vra volgens sy wil. Ok, Psalm 145, wat staan om? Ja. Ok, allemaal wat hom in oprechtheid aanroep, nee. So die Here is nabij allemaal wat hom aanroep, allemaal wat hom in oprechtheid aanroep. So hoe moet ons die Here aanroep? Hoe moet ons bid?
in opregtheid. Ons moet volgens die waarheid bid. Oké, okay, dit is die eerste ding. So, as jy bid, moet jy die waarheid bid. Jy moet nie storiekies bid nie, en jy moet ook nie valse goed bid, of die Heere vra om jou te help met lelike goed nie. Ten tweede, moet ons nood en die ellende reg en grondig ken, sodat ons ons voor sy majesteit kan verootmoedig. Oké, okay, ek doen het baie keer, nee, ek is skuldig hier aan, dat ek bid sonder dat ek dink waarvoor ek moet bid. Doen julle dit ook? Gaan sit julle, as jy na jou ma toe gaan, en met jou ma of jou pa praat, of hulle iets gaan vra, nee, dink eers vooraf, wat jy wil hê, precies wat jy wil hê. Precies, ja, soos jy wil een iPad hê, of jy wil iets groots hê, nee, ga jy net na jou ma toe sê, en dan ga jy en sê, hoorie, ek dink ek wil een rekenaar hê, ek wil iets hiermee iets te doen. Jy gaan dink voor die tyd wat jy wil hê, en dan gaan jy met een gameplan na jou ma toe, en vra hulle iets, nee, is dit hoe julle dit doen? Nou, hoekom doen ons dit met die Here nie? Nog interessant, ons doen dit nie met die Here nie, nee, ons bid beteken net, omdat bid is, en die katechisme sê, ons moet, hier so staan, ten tweede moet ons nood en ons ellende reg en grondig ken, so ons moet weet waarvoor ons bid, ons moet gaan dink waarvoor ons bid, okay, dit is hoe, so dit is die tweede ding, ons moet in die eerste plek, vir God en waarheid aan bid, tweede plek moet ons weet waarvoor ons moet bid, en die derde, het ons hierdie vaste grond, dat hy ons gebed, hoewel ons dit nie verdien nie, toch terwille van Christus sekerlik wil verhoor, soos dat hy dit in sy woord aan ons beloof het. So in die derde plek weet jy dat God jou gebed ook wil verhoor. Kyk, wat het die Heere ons beveel om vir hom te bid? Vir alle geestelike en lichamelike behoeftes, wat Christus saamgevat het in gebed, wat hy self ons geleer het. So, vir alles wat jy geestelik nodig het, en fysisk nodig het. Nou, hoe lei die gebed wat Christus vir ons geleer het? Weet julle dit? Wat gebed het Jesus ons geleer? Die onse Vader. Ek dink, okay, ons kan later sing. Julle volgende les, waar gaan dit? Okay, julle volgende les begin nie onze Vader behandel, so ek gaan nou nie in diepte daar nie, maar dit is waar oor gebed gaan, en dan gaan ons later nou kyk wat die onze Vader alles sê. Ok, enige vraag wat julle het? Enig iets? Ok, dan graad 10. Waar het julle les gegaan? Weet julle? Hebreërs. Het julle nie julle les gedoen nie? O, ok. En jy, Janko? O, jette, Janko. Waar is jou boek? O, ok. Jy moet inhaal, ok. Ek wil nie julle moet toets skryf nie. Ok. Blaai gou na die boek Hebreërs toe. Dink jylle ek preek lang? Ha? Nee. Oké, okay. Kyk gou gaan na Hebreërs, nê? Nee. Hebreërs 1, so nie. Hebreërs is 13 hoofstukke, nê? Nee. En dit is een preek. Kan jylle dit glo? Een preek? Ja. Dit was een preek gewees. Zektiek, nee? Ja, ek dink hoe mense so gesit het as hulle dit. Ja, maar jy, as jy... Ja, dit kan nektiek wees. Deur wie is Hebreërs geskryf? Ja, deur wie? Yep. Johannes, oké, okay. Wie het nog geraai?
Paulus? Wil iemand nog raai? Kijk, ons weet nie wie die prayers geskryf nie. Okay, so julle raai vir net, ons weet nie wie die prayers geskryf nie. Aan wie is die prayers geskryf? Wie is die prayers? Ja, ons weet ook nie aan wie die brief geskryf is nie. Die meeste mense sê dat het aan Joodse Christene geskryf is, maar dit kan ook Christene uit die heidendom uit wees, maar die meeste, omdat die Hebreërskrywer so baie die Ou Testament aanhaal, verwag ons dat het die Jode moes gewees het, want hulle het die Ou Testament geken. Okay, so ons aanvaar dat het Joodse Christene is aan wie hy geskryf het, maar ons weet nie eintlik nie. Dit is nie hierbo staan, dit is 'n brief aan die Hebreërs. Die meeste theoloë en Nuwe Testamentiese aanvaar al dat dit nie 'n brief is nie. Dit is nie in 'n briefformaat geskryf nie. Dit is meer in 'n preekformaat geskryf as dit in 'n brief is. Okay. Hoekom is dit belangrik dat ons hierdie goed weet? Weet julle? Maar as jy dit nie weet nie, as jy nie weet wie die skrywer is, aan wie hy skryf, wat was hulle omstandighede en alles nie, dan kan jy eintlik hierdie brief verklaar, nie, dan kan jy sê, hoekom hy dit geskryf nie, so dit soek om ons dit bestudeer en vir julle leer, so dat julle hierdie brief kan lees en kan weet waaroor het gaan en dit dan ook kan verklaar, dit soek om dit so belangrik is. Okay, kom ons kyk 'n bietjie deur hierdie brief. As julle kyk hier in die begin, het julle Bybels hierdie hoofdrekke of die uiteensetting van die hoofstuk. Okay, wat is die verkeerd nie, is fijn. Die inleiding gaan oor Christus, die finale openbaring van God, dan Christus wat verhewe is bo die profete, so wat hy in hoofstuk 1 vers 4 tot 4 vers 13 probeer bewys, is dat Christus is bo Moses, Christus is die grootste een, selfs bo allemaal in die Ou Testament, alles verwys na Christus toe, so hy bewys dit eintlik, en dan in hoofstuk 5 bewys hy dat Christus is die hoëpriester, hy is bo selfs die hoëpriester wat vir ons gestuur is, en dan gaan het alles hier in hoofstuk 6 en 7 oor die hoëpriester, en dat hy ook priester is volgens die orde van Melchisedek. Wie was Melchisedek gewees? Weet julle? Melchisedek was in die Ou Testament, het hy vir Abraham gaan seën, en hy was, hier so staan, Melchisedek was koning van Salem en priester van God die allerhoogste. Dis Melchisedek wat vir Abraham tegemoet gegaan het. Nou, die logika wat die Hebreërskrywer eintlik hier volgens, hy sê, Melchisedek was nie 'n koning soos al die ander konings. Jy het koning geword in daardie tyd, omdat jou pa koning was, of omdat jy uit 'n koningsstam uitgekom het. Maar Melchisedek was deur God aangestel as koning, nie omdat hy uit 'n familie konings uitgekom het nie, maar hy is net deur God aangestel. En nou sê hy, Jesus is soos Melchisedek deur God aangestel. Waar weet ons dat Jesus deur God aangestel is? Wat het by sy doop gebeur? Ken onthou? Daar was 'n stem uit die hemel gewees wat gesê het, dis my geliefde seun oor wie ek my verheug. En die Heilige Gees soos duif op hom neergedaal, nee, hy is gesalf deur God. So dis hoe ons weet, hy is aangestel deur God. Ok, dan gaan die Hebreërskrywer verder, en hy praat nog steeds oor die hoëpriester. Hoofstuk 10 is nogal vir my ook belangrik. Een mooi gedeelte in hoofstuk 10 vir my is hierdie vers 25, waar daar staan, ons moet nie die samenkomste van die gemeente al wegblij, soos partijse gewoonte is nie, maar mekaar eerder aanmoedig om daarin te gaan, dit des te meer namate julle die oordeelsdag sien nader kom. So ons mekaar aanmoedig om na die eredienst ook te gaan. Wat is geloof? Dit is ook belangrik in hoofstuk 11. Wat sê julle is geloof? Weet julle wat is geloof? Kyk in hoofstuk 11, Hebreërs 11. Om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, en oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie.
Wat betekent het woord whip? In wat context zal jullie whip, woord whip gebruiken? Ja, soos ek sal sê, ek hoop dit reën volgende week. Nee, is ek dan seker dit gaan reën? Nee, maar die Griekse woord hoop, so ons Afrikaanse woord hoop is nie 'n seker woord nie, maar die Griekse woord hoop is anders as ons Afrikaanse woord. Dit is 'n seker vaste hoop wat ons het. So as Paulus, is, of nie Paulus nie, ons weet nie wie dit geskryf nie, maar as die Hebreërs skrywer hier sê, ons hoop, die dinge waarop ons hoop, dan is die verseker hoop wat ons het, ons weet die Here gaan vir ons hierdie toekoms gee. So dit is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, en oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Kan ons die Here sien? Nee, maar geloof is om oortuig te wees in hom wat ons nie kan sien nie. Ok, val oor hoofstuk 11 gaan, hoofstuk 12 is ook vir my altyd troostvol, as ons kyk na vers 1, hy sê, terwyl ons dan so groot skare geloofsgetuienis rondom ons het, laat ons elke las afgooi, ook die sonde wat ons so maklik verstrik, en laat ons die wedloop met volharding hardloop, die oë gevestig op Jesus, die begin en volëinder van die geloof, terwille van die vreugde wat vir hom vooruitsig was, het hy die kruis verduur. As jy, met watter probleme sukkel jy baie keer? Wat goed maak jylle baie keer hartseer? Is dit te diep vir jylle? Ok, daar is hoeveel goed wat ons hartseer kan maak, nee? Maar, denk een bykie daar oor, is jylle die enigste mense wat het al ooit deurgegaan het? Meeste van die tyd nie, nee? En, dit is wat die Hebreërs skrywer in hoofstuk 12 sê, hy sê, daar is een klomp geloofsgetuienis rondom ons. So hy sê, daar is een klomp gelowiges al voor ons, wat dieselfde moeilike omstandighede, of dalk moeiliker deurgemaak het, en hulle was fyn gewees, hulle het daardeur gekom. En omdat hulle daardeur gekom het, en aan die Here bly vashou het, daarom kan ons ook daardeur kom. Hulle geef ons eintlik moed om deur ons moeilike tyd te kom, en soveel meer Jesus. Jesus het deur die moeilikste tyd gegaan, en hoe het hy daardeur gekom? Om die wenstreep in die oog te hou, om te fokus op dit wat hy gaan kry, en dis hoe ons ook deur ons moeilike tyd gaan. So hoofstuk 12 is eintlik 'n troostvolle boodskap om te sê, maar daar was al mense voorheen wat swaar gekry het, en hulle het deur dit gekom, jy kan dit ook doen deur die krag wat die Here vir ons gee. So hou jou oog gevestig op Jesus, op die begin en volëinder van ons geloof. Ok, nog iets julle, dan is ons klaar met die Hebreërs. So daar nou, Hebreërs het nie een skrywer nie, ons weet nie om wie dit geskryf is nie. Ons weet dat het Jode was, dus hoekom daar so baie oud-testamentse gedeeltes aan gekoppel word, maar ons moet dit verklaar as 'n preek ook. Ok, enige ander vraag? Ok, dan is ons klaar, kom ek bid dan net vir ons saam. Almagtige God en Hemelse Vader, Here, dankie dat ons U deur U woord kan leer ken, en dat U Heilige Gees ook vir ons gee om ons te help om U woord ook te verstaan. Vooral wanneer ons boek soos Hebreërs ook lees, dit is eintlik 'n moeilike boek om te lees en om te verstaan, omdat ons so ver verwyderd is van die eerste lesers af, maar ons weet die oorspronklike skrywer, die Heilige Gees, is in ons harte, en daarom weet ons ook dat U woord vir ons sal verklaar. Help asblief ons om U so deur die woord te leer ken, dat ons altyd aan U sal bly vashou, ook deur ons moeilike tye, dat ons U sal dien en ons krag by U sal kry. Boete, bewaar ons deur hierdie tyd, dat ons altyd aan U sal bly vashou. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Sê julle,